Nee, die besluit het so 4 jaar geleden gebeur. Toen ik 50 geword het, toe het my vrou vir my gevra, wat wil ik nou eigenlijk hê vir my verjaarsdag? Toen so 'n paar dae later, toe kom my vrou by die huis aan, toe sy kaartjies vir New York return ticket. Toen ons 'n maand in Brooklyn geblei in 'n woonstel. En na die maand toe ons terugvlieg, toe ons op die vliegtuig sit, toe sê ons mekaar, moet ons probeer om in New York te gaan bly. Ons ja, let's try. Ek sê vir almal, ons hardloop nie weg van iets nie, ons hardloop eerder na iets toe. So ons soek maar avontuur en net 'n bietjie iets anders. Ek het 'n sterk loopbaan in Suid-Afrika. Dis nie 'n eksamen wat ek hoef te slaag nie. As dit vir ons werk nie, as ons keelvol is, dan kan ons terugkom huis toe, jy weet. So ons voel net 'n bietjie om gestimuleerd te word en iets anders te probeer. Is daar iets wat wag vir my daar? Alles en niks. Ons het 'n toneelstuk wat ek hier in Suid-Afrika gedoen het, die Groen Goen, gaan oor aardverwarming. So die stuk wil ons gaan verkoop by Museum of Natural History. Nog 'n ding, ons het 2 toneelstukke ingeskryf vir die New York Fringe Festival. Ek dink wat ek gaan mis in Suid-Afrika is die spasie. Kyk, in Amerika is daar baie spasie, maar ons gaan New York toe. Ek meen, dis volop daar. Maar ek weet die eerste ding wat opgekom het wat ek gaan mis is Buffalo's Bay naby Nysna. En as mense op Buffalo's Bay loop, ek meen al die herinneringe wat daar opduik vir my liefdesteleurstellinge, my eerste liefde, my eerste dag saam met Jackie daar. So ek dink dit vat Suid-Afrika vas daar vir my, die spasie, die weer, die ongereptheid nog op 'n manier. Dan natuurlijk vriende en familie en seker biltong. Hulle maak daar, hulle noem hom beef jerky, maar ek het hom daar geëet, hy is nie baie lekker nie. Ek sal maar vir hulle moet gaan leer daar hoe om 'n biltong te maak. Ek besef, ek en my vrou, dis hoe ons so gaan. Ons het al twee, ons is gypsies, hierdie lewe. Die swerwersgees in ons, akteurs het nog altyd hierdie jare geswerf. As die mense dink aan Hannekoms in ons land, die Hannekoms met vroerige eeuwse akteurs, hulle van dorpie na dorpie geswerf en perform, en die swerwersgees is in ons al twee, en dis maar al wat ons gaan doen. Ons gaan net na 'n ander stad toe om bietjie ons bedryf ook te doen. Dis al wat ons gaan doen, maar ons is lekker bang en lekker nervous en lekker happy en opgewonde. En ag, dit is die grootste ding, nee, die laaste 4 jaar was om so 'n doel te gehad het voor oë en om te besef dat drome waar kan word, om hierdie droom te gehad het en te gemik het vir hom vir 4 jaar en gewerk het aan hom en 'n bietjie geld betaal het, dit maak nie saak nie, hier is ons nou, die droom kan waar word. Dit is 'n wonderlike gevoel, ek voel lewendig, ek voel of al vars asem in my bloed is, ek borrel, ek voel fantasties. PG het 'n totale ander ritme van skryf. En is my, ek is nogal 'n mens. Kyk, ek het nie opleiding as aktrise nie. Ek was 'n oud skoolonderwyseres. Maar ek straf binnekant sit. Dis hulle die akteurs ritme optel. Ek het 'n baie goeie oor. Ja, ek wou net sê rugkrappe. Dis baie belangrik. En eerlikheid. Dis in die orde van die dag. Dis in die orde van die dag. Nou, kaptein Skyn, weet ek het 'n groot